Ok, hierdie is nou 'n paar video's oor TradingView, hoe om dit te gebruik. As jy op TradingView kom en jy het nou klaar jou rekening oopgemaak, dan gaan jy na hierdie drie streepies hierso, Products en Supercharts. Dan maak hy nou jou Superchart oop, né? Dan ek maak vir jou 'n rekening, kaart oop. Ek dink die eerste kaart wat hy oopmaak is 'n Apple kaart. Dit is hierdie, daar gaan staan Apple, Apple rekening. Nou jy gaan hier na die search enetjie toe, klik daar en dan search jy vir BTCUSDT.P. Dis hierdie Bitcoin Tetherless Perpetual Contract van Binance. Jy klik op hom en dit is die kaart waarmee ons speel. Jy kan ander kaarte ook speel natuurlik, maar hierdie ene is net lekker om op te speel weens hy is lekker volatile, gaan lekker op en af en jy kan baie geld maak. Okay, bye.